is instinktief. Lê diep in sy gemoed. Sy beplanning is bysaak en hoe en waar sekondêr. Psigopate smag na die aandag deur moorde om in die kolig te bly. Hulle lewe in 'n wêreld waarin hulle volkome in beheer is. Dis van die skraai van die divers. Iets vergeet, David. Volg maar op hierdie job. Selfs dis die vorige moord. Wat het jy gedoen? Nou, sorry, ek hou besluit.